Goeiedag, dis lekker om weer so saam met jou te dink en te gesels oor die lewe saam met Jesus. Laat ek begin met 'n storiekie. Daar was 'n troeteldierwinkel met 'n groot plakkaat op wat sê hondjies te koop. Toe 'n jong seun verbyloop, het hy skielik gestop en vir sy ma gevra om in te gaan. Hy vra toe vir die verkoopsman, hoeveel kos die hondjies? En die verkoopsman antwoord, wel tussen R1000 en R4000. Die seun haal sy beursie uit en sê, ag R350, kan ek dan maar net na die hondjies kyk? Natuurlik, sê die man, en hy wys vir die seun waar die hondjies is. Hy sien die skarrelende hondjies wat omtrent oor mekaar val om na hom toe te kom, maar uit die hoek van sy oog sien hy 'n hondjie wat mank loop. So hard as wat hy probeer, kan hy nie so vinnig soos die ander hondjies by hom uitkom nie. Die seun stap na hom en tel hom op. En hy kyk hom in die oë en hy sê, ek wil hierdie hondjie hê. Nee, hierdie hondjie is gebore met 'n heupprobleem en hy sal altyd so mank loop. Jy wil nie hierdie een hê nie. Die seentjie dring aan. Ek wil hierdie hondjie hê. Nou vat hom dan maar jy hoef nie vir hom te betaal nie. Die seun is hoog verontwaardig en antwoord, natuurlik sal ek vir hom betaal. Hy is net soveel werd soos al die ander hondjies. Hier is my R350 en ek sal die res maandeliks afbetaal. Nee, regtig seun, moenie bekommer nie, ek kan jou nie laat betaal nie. Jy sal sien, die hondjie gaan nie vir jou 'n lekker troeteldier kan wees nie. Sy heup gaan maak dat hy nooit lekker kan loop nie. Die seun se woorde, seker en ernstig. Dan het hy mos juis iemand nodig wat hom verstaan en liefhet net soos hy is. In hierdie storie gebeur twee dinge. Die seentjie sien die hondjie raak, maar hy sien ook die hondjie se waarde raak, ten spyte van sy gebrokenheid. Meeste ander wat verbygeloop het, het die hondjie bloot misgekyk of geïgnoreer. En die wat hom wel gesien het, het besluit hierdie hondjie is nie die moeite werd nie. Ek wonder hoeveel keer ons mekaar miskyk, ignoreer of selfs afskryf. Dit gebeur dalk in 'n oomblik dat ons vir verskeie redes besluit, daardie persoon is nie my tyd werd nie. Dis dalk selfs onbewustelik. Maar wat mis ons, as ons mekaar se stories nie leer ken nie? Jy kan dalk met 'n groot stuk pyn sit, weens die feit dat jy voel jy keer op keer nie gesien word nie, nie geken word nie. Maar sou ons in Jesus se voetspore volg, vind ons 'n manier van wees met mense en reageer teenoor mense wat lewens verander. Lees gerus saam met my uit Johannes 4. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, gee my bietjie water om te drink. Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus het haar geantwoord, as jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. Die vrou sê toe vir hom, meneer, jy het nie eens 'n skepting nie en die put is diep, waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is tog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob wat hierdie put vir ons gegee het en selfs saam met sy seuns en diere daaruit gedrink het nie. Maar Jesus antwoord haar, elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry, maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees, met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Jesus is die Seun van God, die Lam van God. En hier is 'n Samaritaanse vrou met 'n reputasie. Daar is ten minste 3 redes vir haar om as buitestander gesien te word. Vrou, Samaritaan en 'n reputasie. In hierdie wêreld het dit gemaak dat sy nie welkom was nie, en dat sy verstoot is. En Jesus kyk na haar, nie sommer 'n vinnige raak sien nie. Hy stop en hy praat met haar. Hy vra haar 'n vraag. Hy stel belang in haar lewe. Hy is ingestel. Hy sien iets in haar nie omdat sy iets gedoen of bereik het nie, maar omdat hy na haar kyk deur die bril van genade. En so, ten spyte van haar gebrokenheid, sien hy haar waarde.
Hy hanteer haar met respek en met menswaardigheid. Hy gee vir haar hoop. Soos wat Jesus sy tyd en aandag in hierdie ontmoeting vir haar gee, ontdek sy iets van haarself en van die lewe saam met Jesus. En dit, omdat Jesus haar raak sien en vir haar aanvaarding en vergifnis bied. Weet jy hoe dit is om gesien te word? Om werklik geken te word met al jou stikkend en deurmekaar en om steeds aanvaar te word. Die perfekte weergawe hiervan is net in verhouding met Jesus moontlik, maar nou, as sy volgelinge, kan ons hom naboots en vir mekaar ook met hierdie liefde hanteer. Ons kan hom beleef en dan sy liefde uitleef, soos wat ons nou sy liggaam is. Ek dink nie Jesus het haar per ongeluk raakgeloop nie. Hy weet dat sy hom nodig het. Hy weet ook hoe nodig ons hom het, hoe nodig die mense om hom het. Dalk kan ons oplet en sien wanneer daar iemand ons paaie kruis wat ook nodig het om raak gesien en aanvaar te word en so iets van Jesus te beleef. Henry Nouwen sê, pay attention to the people God puts in your path if you want to discern what God is up to in your life. Wat is God besig om in jou lewe te doen deur die mense wat oor jou pad kom? Sien jy hulle? Sien jy hulle soos wat God hulle sien? Of mis ons mekaar in die rondhardloop, in die alleen worstel, in die wegkruip en skuldig of nie goed genoeg voel nie? Hoe kan ons mekaar ken? Dalk eerstens net weer om te onthou dat daardie persoon voor jou 'n storie het en dat wat ook al daardie storie is, God deur genade na daardie persoon kyk en hom of haar as uniek en waardevol sien. Daar is iets heilig aan daardie persoon. As ons die geleentheid gegeen word om net selfs 'n stukkie hiervan raak te sien en te waardeer, mag ons dit doen. Mag ons mekaar sien en nie bloot vaskyk aan 'n reputasie of 'n storie of 'n fout of 'n persona nie. Mag ons daardie mooi en uniekheid uitroep, sodat selfs daardie persoon self weer kan sien, hulle beteken iets. Mag ons iets van wat ons beleef wanneer Jesus na ons kyk, in ons gebrokenheid en steeds vir ons onvoorwaardelik lief het, ook vir die persoon voor ons gee. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hoe jy na ons kyk. Dankie dat jy ons bly vergewe en die beste in ons uitbring. Gebruik ons ook so in die lewens van die mense wat jy oor ons pad stuur en in ons lewens inweef. Heilige Gees, wys ons asseblief hoe om meer soos Jesus te lewe, ook in verhouding met die mense om ons. Amen.